Na aanleiding van wat ek gister gesê het, ek besef daar's mense wat in die fisiese al deur baie hartseer en baie pyn gegaan het en ek verstaan dit. Maar ek sê weer, as dit verby is in die fisiese, ons bepaal hoeveel jare dit in die emosionele ons nog gevange hou. Ons het nie nodig om 'n slaaf in die emosionele daarvan te bly nie. En dis hoekom elke keer as jy iets oorvertel, dan herhaal jy dit en jy maak daai programme net sterker en sterker. Daar is 'n metode hoe om hierdie goed regtig te verander, selfs al is dit goed in die verlede, maar ons kan nie op hierdie video goedjies wat so kort is dit bespreek nie. Al wat ek weer wil sê, hoekom praat jy nie eerder oor dit en sê, weet jy wat, ek is hier deur 'n bankrotskap, maar ek wil nie daaroor gesels nie. Kom ek vertel julle die oorwinning wat ek ervaar het en hoe het ek dit reg gekry en wat het ek daaruit geleer, en ons praat oor die positiewe uitkoms, want in elke negatief is daar 'n positiewe groei.